Goeiemôre en welkom by ons oggendoordenking. Ek lees vanoggend vir ons een vers uit Hebreërs 11 en dan een gedeelte uit Genesis hoofstuk 4. Hebreërs 11 vers 4. Deur geloof het Abel 'n beter offer as Kain aan God gebring, waardeur getuig is dat hy regverdig was toe God oor sy gawes getuienis gelewer het. En deur geloof praat hy nog steeds, al het hy gesterf. Genesis 4 vanaf vers 1. Die mens het met Eva, sy vrou, gemeenskap gehad. Sy het swanger geword en aan Kain geboorte gegee. Sy het gesê, ek het van die Here 'n man verkry. Sy het weer geboorte gegee aan sy broer, aan Abel. Abel was 'n herder van kleinvee en Kain 'n landbouwer. Na verloop van tyd het Kain die vrug van die grond 'n offer vir die Here gebring. En Abel, ook hy het 'n offer gebring uit die eersgeborenes van sy kleinvee, van hulle vet. Die Here het Abel en sy offer met guns beskou, maar Kain en sy offer het hy nie met guns beskou nie. Dit het Kain baie kwaad gemaak en hy was terneergedruk. Die Here vra toe vir Kain, waarom is jy kwaad en waarom is jy terneergedruk? Is dit nie so dat as jy goed doen, jy jou kop kan optel nie? As jy egter nie goed doen nie, lê die sonde op die loer voor die deur. Na jou is sy begeerte, maar jy moet oor hom heers. Kain sê toe vir Abel, sy broer, kom ons gaan veld toe. Toe hulle in die veld was, het Kain teen Abel sy broer opgestaan en hom doodgemaak. Die Here het vir Kain gevra, waar is Abel, jou broer? Hy het geantwoord, ek weet nie, is ek dan my broer se oppasser? Die Here het gesê, wat het jy gedoen? Die bloed van jou broer bly roep na my vanuit die grond. Daarom vervloek is jy, verban van die grond af, die grond wat sy mond oopgemaak het, om die bloed van jou broer uit jou hand te ontvang. As jy die grond bewerk, sal dit nie langer sy opbrengs vir jou gee nie. 'N doellose swerwer sal jy op die aarde wees. Kain het vir die Here gesê, my straf is te swaar om te dra. Kyk, u verdryf my vandag van die grond af, en vir u sal ek moet wegkruip. Ek sal 'n doellose swerwer word op die aarde, en elkeen wat my teekom sal my doodmaak. Maar die Here het hom geantwoord, goed dan, enige een wat jy doodmaak, dit sal 7 maal gewreek word. Die Here het op Kain 'n merkteken gesit, sodat niemand wat hom teekom, hom sou doodslaan nie. Kain het toe uit die Here se teenwoordigheid weggegaan en in die land Not gaan woon, oos van Eden. Geliefdes, in Genesis 4 het Kain die landboukundige en Abel die herder offers aan die Here gebring. Ons het gelees, die Here was tevrede met Abel se offer, maar nie met Kain se offer nie. En dan kom die vraag, maar hoekom nie? Want soos God in soveel woorde in Genesis 4 sê, dit was uit 'n regverdige hart dat Abel se offer aanvaar is. Dit gegaan oor gesindheid in Abel se hart. Selfs Hebreërs 11 vers 4 praat van Abel wat geprys word as 'n regverdige man. Maar daar is 'n interessante stelling in ons gedeelte. En dit verwys ons na die feit dat Abel steeds praat, al is hy dood. Abel wag nog vir regverdiging. Genesis 4 vers 10 maak dit vir Kain duidelik dat sy broer se bloed van die grond af uitroep. Dit is soortgelyk aan wat die stem van die martelare voor God se troon uitroep in Openbaring 6 vers 9 en verder. Abel praat net soos die martelare, terwyl hulle wag op die heerlike verskyning van die Here Jesus Christus. Abel se offer word beter genoem as Kain se offer.
Weer eens die vraag, maar hoekom? Omdat dit deur geloof aangebied is. God maak dit duidelik dat het niet net die voorwerp is wat aan hom geoffer word nie, maar ook die hart wat saak maak, die hart waardeer en waaruit hierdie offer gebring word. Psalm 51, kom David, en David praat van een gebroken en een versla hart. Romeine 12 vers 1 en 2 praat van daarvan dat Christen een levende offer is. Jy en ek moet op die Here vertrouw en ons moet een dankoffer aan hom bring. In ons gebed vanoggend, kom ons dank die Here dat het die nederige hart is wat hom behaag, dat dit is wat hy vra. Kom ons vra die Here om ons te help om na Jesus te kyk as die uiteindelike offer, terwyl ons wag op sy tweede koms, op sy verskyning. Kom ons bid saam. Onse liefdevolle God en Hemelvader, Here, dankie dat ons kan weet U behaag een nederige hart. Nederige hart wat in aanbidding voor U buig, wat erken U is die enigste God, die enigste ware God, skepper en onderhouer van alles. So vra dat U deur die Gees aan ons daar die nederige hart sal gee, maar ook, Hemelvader, dat U ons sal help om na Jesus te kyk, die offer wat gebring is, eenmaal volkome vir ewig. Dat dit ons fokus sal wees, elke dag van ons lewe, totdat hy weer kom. Seën ons in hierdie dag, en gee Here dat U naam verheerlik mag word. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Ons sing vanoggend saam Psalm 108 verse 1, 2 en 3. Vanoggend gaan ons saam lees Hebreërs 11 vers 5 en dan Genesis 5 vers 21 tot 24. Genesis 5 vers 21 tot 24 en Hebreërs 11 vers 5. Mag het 'n geseënde dag vir elkeen wees tot 6 uur môreoggend.